Hoe kan die nuwe verwelksekte ons graanmark beïnvloed? In hierdie week se OMT John Deere graan en oliesaad markoorsig, moontlik gemaak deur John Deere, Zimatic Irrigation Systems en Rand Agri, gaan kyk na watse faktore die internasionale en plaaslike graanmarkte nou beïnvloed en dan kyk ons ook waarheen hierdie pryse moontlik kan gaan. Als in die week se episode, so moet dit nie misloop nie. Die ekonomiese oorsig gaan van nou af gedek word in die ekonomiese oorsig video wat ek saam met Prof. Waldo Kriegel van die Noordwes Universiteit elke week gaan opneem. Maak seker om daardie video dan ook te kyk om die belangrike inligting nie te mis nie. Maar met dit genoem, kom skakel oor na Johan wat die nuutste op die Safex markte nou met ons gaan deel. Die witmeliespotprys het week op week gestyg na R6,995 per ton, terwyl die Juli 25 prys styg na R4,697 per ton. Die geelmelieprys daal week op week na R5,620 met die Juli 25 prys wat nou op R4,315 per ton is. Die sojaboonspotprys daal week op week na R9,630 terwyl die Mei 25 prys daal na R8,090 per ton. Die sonneblomspotprys styg week op week na R10,439 per ton met die Mei 25 prys wat nou op R9,912 per ton staan. Die koringspotprys daal week op week na R6,015 met die Desember 25 prys wat nou op R6,151 per ton staan. Die sorg- en invoerpariteitsprys geland in Durban staan op R5,738 met die uitgedopte Argentynse grondbone op R27,583 per ton en katoen staan tans op R10,570 per ton. Vandag het ek 'n eksklusiewe aanbod van Zimatic om met julle te deel. Vir 'n beperkte tydperk kan jy afslag kry op hulle spulpunte wat gebou is om vandag se uitdagings aan te pak, maar ook gereed is vir môre se vereistes. Zimatic se spulpunte is ontwerp vir doeltreffendheid, waterbesparing en optimale opbrengsbestuur. Moet hierdie kans nie misloop nie. Stuur vir my 'n WhatsApp by 073-1402-698 met die sleutelwoord pivot om vandag jou afslag te verseker en neem die volgende stap na volhoubare, doeltreffende boerdery. Groei saam met Zimatic. Welkom by hierdie week se OMT Graan en Lewenawe oorsig, moontlik gemaak deur John Deere Zimatic Irrigation Systems in Rand Agri. Ons gaan kyk natuurlik hierdie week bietjie na internasionale faktore, Trump wat verkiesing op Maandag wat as president ingehuldig is. Wat se impak het dit op ons markte gehad? Ja, so Trump se verkiesing vir of se inhuldiging van Maandag. Dit is dan nou die tariewe. Ons sal sien wat se tariewe hy gaan instel. Hy het nou al lank gekondig dat hy op tariewe op verskillende lande wil instel. So as jy nou op China en op Kanada instel, kan ons sien dat vraag vir Amerikaanse landbouprodukte bietjie wegraak. So dit sal bietjie druk op hulle pryse plaas. En dan verder moet ons net kyk en wag wat se tariewe en teen wat se koers hy dit alles gaan instel. Ja, ons het dan gesien oor die naweek sojaboonpryse veral wat dan 'n impak of wat 'n afwaartse impak gehad het as gevolg van hierdie tariewe wat moontlik ingestel gaan word. Maar ek dink op die internasionale front sien ons dalk eerder dat dit meer sojaboongerigte nuus was en dan plaaslik weer bietjie meer mieliegerigte nuus. Maar ja, wat is die ander nuus as ons bietjie na Brazil te beweeg en wat die markte wêreldmarkte nou gaan beïnvloed? Ja, Brazil het weer onlangs begin stroop. Hulle stroop wel bietjie stadiger as wat hulle laas seisoen het, net omdat hulle later geplant het en hulle het bietjie nat toestand op die oomblik wat bietjie die stroopproses stadiger maak. Maar dan ook het ons gehoor rapportering uit China uit waar hulle verwerkingseenhede van sojabone al hulle invoerkontrakte van Amerika weggevat het en oorgeskuif het Brazil toe, waar hulle nou daai sojabone vandaan kry, nie meer van Amerika af kry nie. So weer eens 'n groot vraag element wat ons daar sien. Ja, en ek dink is as seker retaliasie van die tariewe wat Trump ingestel het en dan markte wat dan nou baie meer, ek dink so 'n bietjie handelstipe oorlog wat dan nou in werking gaan tree en dan seaboard pryse of Amerikaanse pryse wat afgaan en ek dink ons moet net in ag neem ook dit kan ook ons pariteitspryse ook dan negatief beïnvloed oor die kort termyn. In terme van
plaaslike nuus. Ons weet daar is nuwe hektaar wat volgende week aangekondig gaan word. Wat is op die plaaslike front aan die gang? Ja, plaaslik is daar nie te veel op die aan die gang nie. Ons het volgende week dinsdag kom die voorlopige hektare wat geplant is, word gepubliseer deur die oeskattingskomitee. Dan sal ons regtig 'n goeie idee kan kry van hoeveel hektare is vir watter oes of vir watter kommoditeit geplant. En dit sal ons dan 'n goeie gevoel kry van hoe baie voorraad gaan ons hê en hoe kan dit pryse in 'n rigting begin druk. En dan natuurlik die nuwe verwelksiekte wat ons dan gehoor het. Ja. Ons het so vinnig voor ons by die verwelksiekte kom, ek weet ons het gepraat van ons invoere, mielie-invoere wat inkom. Ja, daar is ook sprake dat ons gaan mielie-invoere kry van Amerika af. Dit gaan bietjie verligting bring vir ons tekort plaaslik. Ons weet wel nog nie 100% wat die effek is nie, want ons sien dat daai invoere is nog nie geboek nie, maar wanneer daai invoere wel realiseer, kan ons sien dat daar 'n bietjie druk op pryse kom omdat ons meer verligting het in terme van voorraad. En ek dink dan die groot nuus wat ons die afgelope tyd gehad het, is natuurlik die verwelksiekte, baie min inligting, baie min data wat nou oor beskikbaar is. Ons het natuurlik gesien dat, of ons weet dit is veilig vir menslike gebruik, die impak van dit kan meestal wees op die opbrengste van spesifieke boere, maar is baie cultivare gerigte type uitbraakbrake, is sekere cultivars in die land wat natuurlik vatbaar vir dit is, anders is weer stampiedend. En hulle is, die skatting is dat het minder as 5% van ons plaaslike cultivars is, of die cultivars wat geplant is, wat wel vatbaar is vir die siekte. So ek dink, dit kan van die prosente baie negatief beïnvloed, as dit wel by hulle gaan uitbreek. Dink die cultivars is ook dan baie meer gefokus op besproeiings, vinniger groeiers, so die drooland nie noodwendig baie geaffekteer nie. Dink meer na geel mielies as in vergelijking met wit mielies, is my gevoel, weer eens nie bevestig nie, maar dit is wat my gevoel op die oomblik is. So ons opbrengste kan ook so bietjie negatief beïnvloed word, maar my groot bekommernis, Johan, is as hierdie ding nie suksesvol vinnig hanteer deur die departement, saadmaatskappye ensovoorts nie, en al die mielies word saam gegroepeer en ons kan alles nie meer uitvoer, ons kan glad nie meer uitvoer nie, want die skatting of die verwagting is, dat ons weer terug uitvoer pariteit te beweeg later in die jaar. Nee, verseker, en as ons sien dat daai, as ons kan sê, uitvoerban gebeur, sal dit regtig hoeskei scenario wees, dit gaan regtig kwaai druk op ons pryse plaas, aangesien ons so groot hoeveelheid mielies na die Afrika lande, so Botswana, Zimbabwe, en daai kant toe uitvoer, wat vir ons 'n groot uitvoermark is, as ons daar nie meer kan doen nie, gaan ons verseker druk op pryse kan sien. Ons het klaar gesien Botswana het alle uitvoere gestop. Ja, Botswana het 'n rapportering gemaak dat hulle vir nou, tot hulle met hulle meer sekerheid en meer inligting uit is oor wat die situasie is, dat hulle invoere vir eers nie gaan wat plaas in te. So ek dink is regtig baie belangrik dat hierdie vinnig en reg gehanteer word. Die impak kan baie minimaal wees, maar as dit nie reg gehanteer kan word nie, kan ons wel baie druk later in die seisoen dan op pryse sien. Dankie Johan, lekker om saam met jouself. Dankie John. Met meer as 20 jaar se ondervinding is Rand Agri 'n goed gevestigde leidende groothandelgraan en oliesaadhandelaar in die Suider-Afrikaanse landbousektor met hulle bedrywighede wat die hele landbousektor waardeketting oorbrug van plaas tot verbruiker. Rand Agri laat ons saam welvaart kweek en voedselsekuriteit vir almal verseker. Hierdie video's word moontlik gemaak deur John Deere, Zimatic Irrigation Systems en Rand Agri. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by aimtrends.co.za vir ons iets te pryse, video's en meer gedetailleerde verslae. Jy is ook welkom om by ons WhatsApp gemeenskappe aan te sluit. Stuur net vir my 'n boodskap na 0731402698. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.